What's up, Yella? I sound that this DvG Productions here is the studio. And I call Face of DvG because it's there. Okay, Face of DvG is the English one, that is DvG Productions, the son's name. And op die oomblik het ons 3 inskrywings. Dis Tanushka, Gopi en Sunay. Dit is basically jy stuur jou foto's, jy neem 'n selfie. Jy weet wat selfie is, is hoe Anushka gebruik sy te selfie stick. Dis amazing. En ja, so dit, jy neem die selfies, jy stuur vir my die selfies oorspronkelijk. Verkieslik oorspronkelijk en maar mens kry mos nou my applications wat die foto jy neem om so met die trademark en maar ja, dit is nou ek soek sulke foto's en dan ek edit die foto's, ek maak ek sit jou naam by soos jy kan sien ek sit die naam by en ja. Ja, en ek wil eindelijk met die video, ek het so weile terug, denk so paar maanden terug, het ek vir Philip, my vriend Philip, het ek vir hom een video gemaakt van waar hy, denk is, ek weet nie of hy die band was nie, of video artist op die oomlik is nie, maar ja, of dis nou hier is nou Philip wat nou hier gaan speel, so daar hier gaan nou so in die banknaam so saam met my speel en so cool song, ek weet nie of julle kan het hou nie. Stop, we get out my buckle. Anyway, Face of DvG is what you have to make your footage to you. I can edit the good upset to put footage by my card. I'm going to go on the blog DvG109.com. Ons is trots ek Afrikaans, brand in South Africa. And, ja, wat het is, a mens kan op al die wender van Face of DvG. Julle gaan foto's, kan een foto-sessie hier in die studio. Die plek is nog nie uit my raak nie, maar ek probeer my best. Julle gaan al die shoot wen, waar julle al die foto's per CD sal kry, of as julle USB het, sal dit ook cool wees. En ja, so skryf in professional DvG, stuur julle foto's en dan ben jy shoot. That's what I go to school for.